Goeienaand, welkom by FOKUS op die laaste dag van September. Ek is Lenet Francis. Bietjie later wys ons 'n kort uittreksel uit die SABC aktualiteitsprogram Special Assignment se ondersoek na die beweringe van molestering op Bird Island. Suid-Afrika se staatsinstellings het groot finansiële probleme. 'n Sondagkoerant het onlangs 'n senior uitvoerende amptenaar van SAL aangehaal wat beweer die lugredery se skuld beloop 15 miljard rand meer as sy bates. Volgens die berig wil banke nie meer geld leen aan SAL nie en oorweeg die nasionale lugredery dit om glo van sy bates te verkoop. In Julie is berig dat staatsbanke in China lenings van miljarde rand aan onder meer Eskom en Transnet toegestaan het. Maar kan die staatsinstellings wat so diep in die skuld is omgedraai word om meer winsgewend te wees? Dan het president Cyril Ramaphosa 10 dae gelede 'n infrastruktuurfonds van 400 miljard rand aangekondig wat die ekonomie moet dryf deur middel van die ontwikkeling van infrastruktuur. Ons praat nou met Mike Schuessler, ekonoom van economics.co.za. En baie dankie dat jy ingekom het vanaand, Mike. In watter mate is die regering verantwoordelik vir hierdie gemaksone waarin staatsinstellings hulle die afgelope jare bevind het met herhaaldelike reddingsboeie? Wel, ek dink baie. Ek meen 99% van die probleme kom van die regering af in die sin dat hulle die rade aanstel. Hulle laat toe dat die ouens lenings kry met regeringswaarborge. En net die probleem daarmee is dat hierdie skuld nou baie groot geraak het. En die ander ding is die regering het te veel teikens aan hierdie ondernemings gegee. Hulle moes dus 'n maatskaplike teiken hê, hulle moet 'n ekonomiese teiken hê, hulle moet profite maak, hulle moet mense ophef. Weet, die sirkel is te groot. En ek dink dit is definitief die regering se skuld. Hulle moes eerder gesê het, wel, hierdie is jou teiken, jy is of maatskaplik of jy maak 'n profit. En dan weet ons waar die ouens staan. Op die huidige stadium weet hulle nie waar hulle staan nie en gaan dit heeltyd in sirkels. Was daar te veel politieke inmengery? Daar's baie politieke inmengery. Ons weet byvoorbeeld met die aanstellings van sekere van die rade is sekere mense aangestel deur politieke inmengery sodat daai ondernemings ook beroof kan word. En ek dink ons kom nou al hierdie feite agter in die laaste paar jaar. En nou sit ons met die gebakte pere. Die res van Suid-Afrika sit hierso en iemand moet vir hierdie gemors betaal. En as ons byvoorbeeld 'n Eskom vat, jy gaan of daarvoor betaal deur hoër elektrisiteit of die regering gaan weer waarborge moet aanstaan en hulle gaan nie hulle skuld kan betaal nie. So die belastingbetaler gaan hulle moet uithaal. Maar die belastingbetaler en die persoon wat elektrisiteit gebruik is min of meer dieselfde persone. So hierdie is 'n baie groot probleem vir hierdie land. En dit is nou net een voorbeeld. Ons sit met oor die 700 staatsondernemings in Suid-Afrika as 'n mens daarna kyk. En dit is 'n baie groot getal. Daar is sekere van hulle wat suksesvol sal wees, maar van hulle byvoorbeeld maak baie goeie geld vir hulle stadsrade. City Power, Joburg Water, al hy is veronderstel om geld te maak, maak die geld, gee dit oor en so aan. Daar's so. Maar die punt is, hulle het hulle is die uitsonderings. Daar's ander wat beslis nie die uitsonderings is nie. Jy het begin met SAL, jy kan nie 'n onderneming bestuur as jy soveel meer laste het as wat jy bates het nie, en jy het nie nou die kontant om jou mense te betaal op 'n volhoue basis nie. So dit is 'n baie groot probleem. Kom ons wil staan vir 'n oomblik by die politieke inmenging en kyk na waar het dit begin, waar het dit aansienlik met rasseskrede beginne versleg, want daar was dan van tyd tot tyd waar jy met skoon audits gehad het, waar jy kon praat van die suksesse van sommige van hierdie staatsinstellings. Wanneer het dit regtig geraak, 'n geval waar met die ontnigtering en verbuistering wat ons nou byvoorbeeld hoor, die vlak van plundering en plundering wat geplaasgevind het in van hierdie staatsinstellings met hierdie ondersoek na staatskaping byvoorbeeld? Ek dink van die plundering, daar was 'n mate van plundering voor die tyd. Ons gesien met die elektrisiteitskrisis byvoorbeeld in 2007. Ons het toe al geweet, ons het nie genoeg kragstasies nie. Ons het toe agtergekom dat steenkool nie aangekoop is nie, en die bestuur kon vir hulle self baie groot bonusse gegee het. Maar die regte grootskaalse plundering het daarna plaasgevind. Maar bygesê, weet, op elke front wat ons kyk, het ons byvoorbeeld SAL baie keer uitgehaal. Gehelp. Met ander woorde, ons het belastingsgeld in SAL ingepomp in die 90s, in die 2000s, en nou moet ons weer uithaal.
SAL het vir die laaste 25 jaar nie 'n wins gemaak nie. SAL kan nie 'n wins maak in die volgende 3 jaar, sê sy bestuur nou nie. So, jy weet, mens moet die vraag vra, is dit net die plundery wat plaasgevind het, of is dit al 'n langkomende swak bestuur, wat nou so diep gewortel is in daai ondernemings, dat 'n mens amper meer as net topbestuur moet laat gaan, maar werklik waar die middelbestuur selfs van die mense onder dit, want dit is regtig 'n tragedie wat hier besig is om af te speel. Met die verskillende, en oor die jare het ons herhaaldelik hierdie reddingsboeie gesien, met hierdie sogenaamde bailouts, was daar nooit waarborge of uitkomstes wat daaraan gebind was, wat jy dit eers moet bereik, voor ons jou nog geld gee. Jy sien nou die vrese van banke om risiko's aan te gaan met van hierdie staatsinstellings. Well, kom ons stel dit so, SHL is die voorbeeld wat die langste probleem is. En ek dink Eskom was waarskynlik een van die wat die langste nie die probleem was nie. Maar kom ons kyk na die totale prentjie. Die ondernemingsskuld, die staatsondernemings se skuld op die huidige stadium is so wat 620 miljard rand. Dis 'n baie groot getal. Dit gaan toeneem, want ons weet Eskom het nog so wat 100 miljard wat se staatswaarborge wat hulle kan gebruik. Ons weet dat die staatswaarborge wat uitgevat is, meestal Eskom, maar ander ook soos SAL en Transnet en Sanral en dies meer, sit hierso by 320 miljard. Dit is waarvoor die belasting betaal. Die ander 300 miljard is dan vir daai onderneming self. So as ons dit byvoeg tot ons staatsskuld, gaan ons staatsskuld van omtrent 54% op na omtrent 69% van BBP. So dit is 'n baie groot getal. En ons weet dit gaan nie hier bly nie, want die kragstasies moet klaar gebou word. SAL moet nou eers uitgehelp word voordat hulle eers weer kan begin enigstens iets doen. So ek dink nie weet daar's 'n maklike uitweg hier nie, maar as jy my die hele finansiële syfer wil sê, hierdie ouens moet al hulle geld wat hulle die volgende 3 jaar maak terug sou betaal, sal hulle nie as hulle skuld kan betaal nie. So hulle omset is nie eens 1/3 van die totale skuld. Inteendeel is amper 4 keer die totale skuld wat hulle het, en dit gaan nog erger raak voordat dit beter raak. Kom ons praat oor omkeerstrategies, Mike. Ons het nou Cyril Ramaphosa wat die stimuluspakket aangekondig het. Daar was al sprake in die verlede dat van hierdie staatsinstellings byvoorbeeld liewer moet privatiseer of deels moet privatiseer. Wat is die omkeerstrategie wat werk, wat ten koste van die ekonomie gaan wees nie? Wel, kom ek wees baie duidelik. Daar is van hulle wat jy kan omkeer en sekere goed kan doen, en hulle het bates, soos Eskom. Jy kan dit split en jy kan sê, goed, ek gaan nou die kragstasies verkoop, en hulle moet dan meeding om aan die kragnetwerk wat jy dan uithaal uit die storie uit, en dan sê 'n public-private partnership maak, maar mens moet ook oppas vir monopolie. So 'n mens wil nie 'n privaat monopolie of 'n staatsmonopolie hê nie. Maar iemand soos SAL, daar is niemand gaan jou betaal om 15 miljard rand se skuld te vat nie, want dis eintlik waarmee jy sit. So in sekere gevalle is daar geen hoop nie. Daar is net een pad, en dit is hy moet sluit. Hy sal moet sluit, en dan sal ons die skuld moet betaal, en dies meer, en dan sal ons iets anders dalk in plek daarvan kan begin, of ons moet dit oorlos vir die privaat sektor, byvoorbeeld om dan vliegtuie ensovoorts aan te koop. Dit gaan nie baie ordelik wees nie, dit weet ons almal, maar byvoorbeeld, dis nie net SAL nie, SA Express sit met 'n probleem. Ons weet byvoorbeeld dat Sanral op die huidige stadium nie genoeg geld in nie, hulle sal al meer geld van die belastingbetaler moet kry, of hulle gaan ook 'n groot probleem hê. So ons sal moet kyk, maar minstens het 'n Sanral en 'n Eskom en al hierdie mense het 'n bates. Die probleem is ook dan jy ander, waar die diens wat hulle lewer het so afgeneem. Kom ons kyk na Prasa. Hulle het nie meer 40% van die mense wat van hulle gebruik maak, as wat hulle 9 jaar gelede gehad het nie. Toe was dit 55 miljoen mense wat maandeliks van ons treine gebruik maak. Nou sit ons met 20 miljoen. Nou moet jou subsidie al hoe groter word. So dan moet jy nou besef, gaan ek dit toemaak, of gaan ek dit oordra aan die stadsrade, en dan vir hulle 'n subsidie gee, vir 'n tydperk, omdat hulle daai oorskakeling kan doen, want dalk kan die stadsraad dit beter doen, maar op die ou einde van die dag kan hy nie werk soos wat hy nou werk nie. En dan sit ons nog met
treine wat hulle nie kan gebruik nie, hulle sit met baie gebrande waans en diefstal en al daai tipe goed. So daar's soveel fasette. Jy sal die diefstal van buite af moet aanspreek. Jy sal die korrupsie van binne aan moet aanspreek. Jy gaan die professionele mense moet kry om baie goed te doen. En dan moet jy met die banke reël. So daar is nie een uitweg nie, maar van hierdie ondernemings sal moet sluit. Oor 2,5 jaar sit ons beslis nie met 'n SAL of 'n SA Express meer nie. Dit kan ek jou amper waarborg. So na die breek wil ek hê ons 'n bietjie gesels oor of hierdie reddingsboei van die stimuluspakket of dit enigstens ons ekonomie wel 'n hupstoot gaan gee, Mike. Net hierna sit ons die gesprek voort. Ons moet nog praat ook onder meer oor die brandstofprys. Bly ingeskakel. Ons praat vanaand geldsaake hier op FOKUS. Suid-Afrikaners kla deesdae steen en been oor hoe moeilik dit is om kop bo water te hou. Alles word duurder en met die jongste stygings in die prys van brandstof kan verwag word dat alle ander pryse ook gaan styg. Ons gas vanaand is Mike Schuessler van economics.co.za. Mike, ek wil eers vir 'n oomblik net stil staan met hier gedagte van 'n stimuluspakket dan nou, wat die ontwikkeling van infrastruktuur sal help. Gaan dit werklik ons ekonomie se kop lig, gegee al die ander uitdagings? Ek dink ons moet net oppas. Hierdie is nie 'n stimuluspakket soos in die ou dae nie. Dis nie geld wat ingepomp word in die ekonomie nie. Dis 'n paar reëls wat verander en dit word beter, maar dit gaan 'n langer tyd vat. Die res van die pakket is eintlik meer ons vat geld van A na B toe en ons dink B gaan beter doen as A. So dis daai tipe van rondskuiving. Ons probeer ook geld kry by plekke wat ons nie tradisioneel so geld kry, soos China nie. Ons weet nie presies wat die teiken is of hoeveel geld nie. Ons weet ook nie wanneer hierdie goed geïmplementeer gaan word nie. So die stimuluspakket wat ons gesien het nie datums en goed nie. Daar's 'n paar punte genoem, maar dit lyk my ons sal moet wag tot die einde van Oktober voordat ons 'n beter idee gaan hê van dit. En ek vermoed van die stimuluskant af sal ons moet wag tot die begroting toe. So dis nie onmiddellike stimuluspakket nie. So ek dink ja, die ekonomie is in die moeilikheid. Die regering probeer 'n paar goed doen, maar dis meer langer termyn goed en daar is reeds nie meer geld om 'n tradisionele stimuluspakket te doen nie. Jy het net nou verwys in die eerste deel van ons gesprek dat vir as jy wil die SOEs wil red, die staatsinstellings wil red, gaan die las en die druk op die belastingbetaler meer raak. Watter impak het hierdie stygings in BTW byvoorbeeld gehad en nou weer nog 'n prysstygings in petrol? En wat is die cumulus effek wat dit het op die verbruiker se sak? Want dit lyk van oral wil almal nou in jou sak inklim. As ons nou net kyk vir die Reservebank hierdie week vrygestel, huishoudings in Suid-Afrika het hierdie BTW-stygings baie ernstig gevat. Hulle het probeer karre voor die tyd koop byvoorbeeld en duurder goed soos TV's en so aan. En hulle het nie baie gespandeer in die tweede kwartaal nie. Ons sal moet kyk hoe lyk dit in die derde kwartaal. Sal hopelik effens beter lyk, maar dit was 'n baie groot druk op die huishoudings geplaas. En op die onderste huishoudings kry ons baie goed soos hoender, olie, al die basiese tipe van goed wat mense aankoop. Mense koop nie meer so baie nie. En dit sê vir jou, die huishoudings in Suid-Afrika is onder ernstige druk van hierdie BTW. Die petrol, met nog 'n stygings van om en by R1, hier sit ons by R17, weer 'n nuwe rekordhoogtepunt. Wat gaan die gemiddelde motoris voel? Wel, hy gaan nog R70-80 spandeer, maar hy spandeer nou al reeds R140 ekstra as wat hy 'n paar maande gelede. So iewes skielik, van na sy belasting en na pensioen, sy toke en pay, iewes skielik is nog R210-250 daarvan weg. En as jy gaan kyk, dis 2,5%. Nou, dit klink nie na baie nie, maar 2,5% is wat die mense op sigarette spandeer, of op alkohol. So, ergens moet mense sny. So, of mense hou op rook, wat nou gerook het, of die mense wat nie meer rook nie, moet ergens anders sny. Mense is onder baie druk. En dit is hierdie geadministreerde pryse, al hierdie belastings wat ons kry, die prysdruk op die verbruiker is waar die popo die ekonomie tref. En die meeste mense voel ontevrede, kom nie meer klaar met hulle geld nie, en ons sien dit in kleinhandelsverkope, ons sien dit in motorverkope, dit is net nie meer 2007 nie, ons sukkel rarig
as 'n land daarmee. Bygesê, weet, as ons 'n paar goed kan in ons guns kan kry, dan kan ons 'n bietjie dit. Wel, as die oliepryse byvoorbeeld afkom en die goudpryse en die platinumpryse sou styg of die steenkoolpryse, dit sal help. As ons 'n goeie reenseisoen kry, ons moet iets kry wat die ding aan die gang kry. Ons weet ons maatskappye sit met redelike baie geld. Hulle het nie nou die profite nie, so dit maak nie sin vir hulle om my geld nou in te steek nie, maar sodra iets beters lyk en die land episode opgelos word, dan kan ons weet 'n bietjie van 'n stimulus kry, maar op die huidige stadium, ek dink die derde kwartaal gaan beter lyk, maar ek dink die vierde kwartaal wat begin met 'n R1 of meer 'n verhoging in petrol en diesel wat 'n mens kry, dit gaan mense regtig hard tref. So gegeewe die feit dat die beleggersvertroue so laag is, wat is nodig om Suid-Afrikaanse maatskappye te laat glo dat ons is op pad na 'n beter plan? Ja, dit gaan nou broek skeer, wat verbruikers gaan laat glo. Ek hoef nie bekommerd te wees nie, die afleggings is 'n tydelike situasie, daar gaan werkskeping kom. Om daai vertroue, want al is die geld daar, maar as jy bang en vrees vir wanneer of dit môre daar gaan wees, dan gaan dit glad nie Ek dink dis wat hulle probeer doen met die stimuluspakket. Maar ek dink daai stimuluspakket en dis wat nou Fitch en baie ander kritici sê, dit gaan nie ver genoeg nie. Goed. Ek dink ons het soort van 'n klein oogie die deur oopgemaak. Ons moet nou baie ander goed ook in plek kry. En ons moet begin anders dink daaroor en ons gaan minder mense in die staatsdiens nodig hê en ons gaan minder mense by staatsondernemings nodig hê. Ja, dit gaan seermaak vir 'n paar mense, maar vir die land oor die algemeen gaan dit oor die langer duur baie beter wees. En ek dink daai moeilike besluite te gaan neem, kry ons waarskynlik eers na die verkiesing. En die ander ding is, as 'n mens dan 'n baie naby verkiesing het, waar daar koalisies moet gevorm word, dan raak dit ook nog moeiliker. Maar miskien op die huidige stadium begin ons agterkom wat dit is, om te veel belasting te hê, te veel koste druk op die Suid-Afrikaanse verbruiker, en dat dit dan nie uitwerk nie. So op daai punt is die politieke uitsprake en die groei of die daling in ekonomie of die vooruitsigte van die ekonomie te fyn verweef, want ons het nou ook gehoor, die president het gesê dat staatsamptenare moenie vrees nie, hulle dink nie nou daaraan om 300,000 mense van ontslae te raak nie, maar aan die ander kant is daar sekere werklikhede wat jy nie kan ignoreer nie. Ja. So wie trek die toutjies hierson? En wie ek dink politici speel politiek altyd. Weet, dis die eerste ding. Die tweede ding is, ons is van die meeste ministers van enige land in die wêreld. Ons kort minder staatsdepartemente. So ons moet baie nou daarna kyk en dan beteken dit ook van die topmense moet uitgaan. En dis altyd polities moeilik voor 'n verkiesing. So ek dink wat ons gaan hopelik sien is 'n bietjie van verandering. As mense net daai tipe van goed sien en daar word gepraat met die privaat sektor en ek weet daar word gepraat met die privaat sektor, dan kan sekere stappe gedoen word deur die privaat sektor miskien waar hulle saam 'n bietjie geld beskikbaar stel vir nog goed in die regering kom in en dit maak dit dan effens makliker om die volgende stap van groei te kry. Bygesê, as jy kyk na al die vooruitskattinge volgende jaar kyk ons nie oor 2% groei nie. Die Reservebank, private ekonome, noem dit wat jy wil. So ons kyk nog nie na 'n boom nie. Ons moet nou al werk na 2020 toe, want die ekonomie werk amper vooruit. As jy die probleme het wat jy nou het, jy kan dit nie nou alles oplos nie en die voordele van die oplossing is eers in die toekoms. So ons moet nog diep asemhaal op die pad vorentoe. Baie dankie Mike. Bly ingeskakel, net hierna het ons 'n kort uitsetsel oor uit Special Assignment se program oor hulle ondersoek na die beweringe dat jong seuns in die 80er jare op Bird Island gemolesteer is. Moenie weggaan nie, ons is nou terug. Die afgelope 2 maande sedert die verskyning van die omstrede boek Die Seuns van Bird Island is daar wyd en suid gespekuleer en geargumenteer oor die beweringe in die boek. Sommige meen die beweringe dat 3 voormalige NP-ministers betrokke was by die molestering van seuns op Bird Island naby Port Elizabeth is bog, terwyl ander dit met hart en siel glo. Lee McCabe van die aktualiteitsprogram Special Assignment was onlangs in die Oos-Kaap op soek na vermeende slagoffers. Hier is 'n uittreksel uit sy verslag. Nadat sy die boek Die Seuns van Bird Island gelees het, het die vrou, ons noem haar Anna,
vermoed haar neef is op Bird Island gemolesteer. Sy sê hy is in 'n blou kombi weggeneem. Vividly, what I can remember is that Winky Vai, he went missing for few days, few weeks, and he would come back. Then my granny never asked him where he was because that was his ways, disappearing and then just coming back. But then it was a rumor that he was also a victim of this, of being picked up by this blue kombi. Volgens sy familie het hy aan dwelms verslaaf geraak en dikwels uitgehang by City Snacks, 'n kafee in die dorp. Die vermeende pedofiel Dave Allen, wat na bewering kinders gewerf het vir die pedofiel netwerk, het ook uitgehang by City Snacks in Port Elizabeth se middestad. Allen het as duiker die Bird Island baie goed geken. Ons soektog na mense wat dalk slagoffers ken, het ons gelei na Uitenhag, waar Mark Minnie, een van die skrywers van die boek, in die 80er jare gewerk het as polisieman. Dis hier waar hy glo 'n verklaring afgeneem het van 'n bekommerde ma wat die verkrachting van haar seun kom aanmeld het. Hamilton Peterson, 'n voormalige skoolhoof van Jubilee Park, 'n skool in die omgewing, onthou baie goed die ontstellende beweringe oor 'n groep seuns in die skool. This was probably in the mid-80s, not probably, it was in the mid-80s, that a report reached my ears that there were boys being sexually abused by so-called white men. I went to investigate the matter. There were two sets of boys. The one set knew about this whole event. The others were the participants. I went with the boys from the one to the other, took them with, and we had a discussion, and the boy, of course, denied what was happening. I couldn't take the matter any further at the time. I suppose the resources weren't there. But it's one of, the tragedies of the time. Die spooke van Bird Island is nou na dekades terug om te kom spook by die vorige bedeling se regering en hulle vra vir geregtigheid. Vir die volledige verslag kyk gerus vanaand om 9:30 na Special Assignment op SABC 3 en dis ook op DStv kanaal 404. En dis al vir vanaand. Onthou jou afspraak volgende Sondag aand om 6 net hier op SABC 2. Ons lees graag jou kommentaar, stuur dit en jou tweets en jou voorstelle na ons via ons sosiale media. Jy kan dit vir ons e-pos na fokus@sabc.co.za. Word gerus ook 'n deel van ons Fokus blad op Facebook. Jy besoek Fokus by SABC en volg ons ook op Twitter by Fokus ZA. Dis by Fokus SABC en dan Fokus ZA op Twitter. Maar baie dankie vir die saamkyk en vir die deurdagtyd vanaand. 'n Goeie week verder. Praat volgende Sondag aand weer om 6. Mooi bly.